Wat is die probleem wat julle help oplos in die industrie? Ja, jy weet, ek het nou net gepraat van die Engelse noem dit resilience. As jy net gaan kyk en dis 'n holriggeryde storie, maar ek is nou 20 jaar in die bedryf en bietjie meer as 20 jaar, maar toe ek begin het, was ons oor die 4000 melkboere. Ons is nou 880. So mense kan nou self gaan uitwerk hoeveel verloor ons in 'n jaar per week per dag. En meeste van daai ouens het nie opgehou boer omdat hulle wou nie. Dis waarskynlik omdat hulle ongelukkig moes. En dan moet 'n ou die vraag gaan vra, wat veroorsaak dit? So ons is in 'n omgewing in Suid-Afrika wat onsensitief is en onsimpatiek is teenoor landbou. Jy moet dit self laat werk. Die regering gaan jou nie help nie. In Europa werk jy ouens op subsidies. Hulle werk op kwotas. Hier moet jy jou somme laat klop. Dis so eenvoudig soos dit. So om een ding uit te sonder, gaan nie vir my moontlik wees nie, maar ons rol op 'n plaas is nie net om voer te verkoop nie. Ons rol is om bottlenekke te probeer identifiseer en ons hou daarvan om saam met die eienaar en sy bestuurspan en sy veearts en as hy konsultante het, by die hele span te werk en te sê, eerste, waar is die low hanging fruit? Tweede plek, waar is die bottlenekke? En dan oplossings te vind vir hierdie goed. Soms is dit voedingkundig van aard en dan kan ons baie maklik met 'n oplossing voor in dag kom. Ons verkoop nie standaardprodukte nie. So ons kyk na die situasie, ons kyk na die plaasrifoere, ons kyk na die tipe dier waarmee ons werk en dan formuleer ons 'n voedingkundige oplossing. So ek hou daarvan om te sê ons verkoop nie produk nie, ons verkoop oplossings. Ja, en is customized solutions. Dis customized.